Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons derde kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na Efesiërs. Hoe om Jesus in uitdagende tye te volg. Ons kyk hierdie week na les 7 vir 5 tot 11 Augustus en ons opskrif is Die verenigde liggaam van Christus. Ons gee teksvers vir die week. Kry ons in Efesiërs 4 vers 11 en 12 en hy het gegee sommige as apostels ander as profete ander as evangeliste ander as herders en leraars op die heiliges toeteris vir hulle dienswerk tot opbouing van die liggaam van Christus Efesiërs 4 vers 11 en 12 ek lees weer en hy het gegee sommige as apostels ander as profete ander as evangeliste ander as herders en leraars op die heilige stoeterus vir hulle dienswerk tot opbou van die liggaam van Christus Efesiërs 4 vers 11 en 12 Kom ons open met gebed Hemelse Vader, ons het vir ons weer 'n groot voorreg om U naam aan te roep en saam te kom oor hierdie sosiale media platforms en U woord, hierdie daaglikse lesse te kan bespreek. Dankie Hemelse Heer vir elke dag se seëning. Dankie Vader vir U gees wat die woord in ons oopmaak. Dankie ook vir vandag se openbaring. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Hi, baie dankie dat julle saam ons inskakel vir vandag se les. Voordat ons begin met vandag se les, wil ek julle net weer eens aanmoedig. Agb, asseblief druk die duimsknoppie sodat hierdie beskikbaar gemaak kan word vir meer mense op die sosiale platforms. En baie dankie vir diegene wat dit wel doen. Kom ons gaan na vandag se les toe. Ons is vandag by Dinsdag 8 Augustus. Die verheerlikte Christus, gewer van gawes. En hier word Efesiërs 4 vers 7 tot 10 aangehaal. Dit sê: Maar aan elkeen van ons is genade gegee volgens die mate van die gawe van Christus. Daarom sê hy: Toe hy opgevaar het in die hoogte, het hy die gevangenes gevange geneem en die gawes aan die mense gegee. Maar dit hy het opgevaar. Wat beteken dit anders as dat hy ook eers neergedaal het in die onderste dele van die aarde. Hy wat neergedaal het, is dieselfde as hy wat opgevaar het bokant al die hemele sodat hy alles tot volheid kan bring. Dan word die vraag gevra. Wat gebeur hier en wat wil Paulus hier sê? Paulus haal hierso Psalm 68 vers 19 aan wat lees U het opgeklim na die hoogte. U het gevangenes weggevoer. U het geskenke geneem onder die mense. Ja, ook wederstrewiges om daar te woon, o Here God. Nou hierso praat die skrywer van Psalm 68 oor Jahwe Elohim as 'n seëvierende generaal wat sy vyande oorwin en dan saam met sy gevolg en hierdie oorlogsgevangenes na die hoogte toe gaan waar sy stad op gebou is. Hy ontvang dan vergoeding of geskenke van sy oorwonne vyande. Maar hier sien ons waar Paulus hierdie beeld sprake bietjie verander en dit laat verwys na die verhewe Christus wat die gawes gee. As ons kyk na die volgorde van Psalm 68 vers 19 Sal ons sien dat die hemelvaart, die opvaart gebeur eerste en daarna die neerdaal. En dan wanneer Jesus dan ehm um, die gawes gee. En die les sê dat Paulus hier verwys na die Pinksteruitstorting van die Heilige Gees. En dit word ook gestaaf deur die daar daaropvolgende verse, vers 11 en vers 12 wat sê en hy het gegee sommige as apostels anderas profete, anderas evangeliste, anderas herders en leraars om die heiliges toe te rus vir hulle dienswerk tot opbouing van die liggaam van Christus. Ons lees hierso uit uh Heel shall receive power. Hierdie boekie bladsy 158 wat sê Christus het opgevaar na bo en die gevangenes gevange geneem en gawes aan die mense gegee. Wat was die gevolg toe? Na Christus se hemelvaart. Die Gees soos van 'n geweldige ruk wind uitgestort was en die hele huis waar die disippels bymekaar gekom het gevul was. Duisende het in een dag tot bekering gekom. Ons vra gynaande van die dag. Al is hierdie paar verse in Efesiërs moeilik om te verstaan. Hoe kan ons leer om deur wat Christus vir ons gedoen het en nog sal doen? aangemoedig te word veral wanneer hy alles in almal sou vervul volgens Efesiërs 1:23. Wel ek wil graag vir ons Kolossense 3:23 en 24 aanhaal wat hierdie belofte vir ons gee. En wat julle ook al doen, doen dit van harte soos vir die Here en nie vir mense nie. Omdat jy weet dat jy van die Here die erfenis as vergelding sal ontvang want jy dien die Here Jesus Christus en ons kan die Here vat op sy woord. Kom ons bid. Dankie Hem onsse Vader vir die belofte dat U ons hierdie gawes gee. U het reeds begin uitstort op U kinders op Pinksterdag en U hou steeds daarmee aan. Daai was eers ons ons wag nou op die latreens. En ons bid die Here asseblief dat ons gereed sal wees dat ons Houers sal wees wat gereed sal wees om die oorvloet van die Heilige Gees te ontvang sodat ons die werk kan klaarmaak in hierdie wêreld. U ons kan hystoofat. Ons dankie Vader in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam is. Ingeskakel vir hierdie week se les. Askie vir vandag se les en onthou asb lief druk die duimsopknoppie. Dankie tot volgende keer. God se ryk seën.